Hebreërs 12 vers 1 en 2 sê: die oog gefestig op Jesus, die leidsman en volëinder van die geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis verdra het, die skande verag het en aan die regterkant van die troon van God gaan sit het. In een van die vorige boodskapies het ons gehoor ons moet werk terwyl ons wag. Ons moet getrou wees en dan moet ons ons fokus behou. Ons almal begin met baie energie en 'n groot verwagting, met 'n passie en doelgerig. Maar wat gebeur as die realiteit van ons omstandighede inskop? Dan neem alles mos af en dit verflou. Vir die Israeliete was die oplossing visie. Hulle het hulle eindbestemming gesien, 'n eindbestemming vol van beloftes en potensiaal van alles wat God vir hulle in stoor gehad het. Hulle maak dit deur dag 3. Al weet hulle hulle gaan dag 4, 5 en 6 dieselfde moet doen, maar hulle doen dit want hulle sien die belofte van dag 7. Baie mense verloor hulle fokus as gevolg van seer in die verlede, dalk die probleem in hulle hede of die vrees vir die toekoms. Kom ons hou ons oë gefokus op Jesus. Hy is die outeur en die volëinder van ons geloof. Hy sal ons lei tot in die vreugde wat hy vir ons beplan het. Abba Vader, gee vir ons die krag, Here, om aan te hou, vol te hou. Here, om nie tou op te gooi nie, dat ons sal stap elke ronde en dat ons ons lesse sal leer, dat ons sal doen wat U van ons vra, want ons sien ons eindbestemming. U laat alles ten goeie meewerk vir die wat U liefhet. Ons eer U, ons loof U en ons prys U in Jesus se naam. Amen.